daar kom hy. Haha. As jy 'n vlaggie kry, swaai daai vlag. Moenie, moenie die hart op nie. Nee. Staan agtertoe. Ons het gesê, ons gaan nie dit doen nie. Jy gaan nie op hom afstorm nie. Die kinders staan terug, hulle gaan na vorentoe kom. Gaan sit agtertoe. Ons sê, hallo, Billieke, met sy nummer 17, trui, oho, check hy spieren. Rek, moet nie nou om te storm, hy sal vir jou een vlag gee, as hy, dink jy verdien een vlag? Aha, laat sy, sien, die blauwe vlag is kom nou uit. He's clearly the favorite.